Goeiemôre, good morning. Oeh, en as die groetery dan nou so gaan. Wag, ek sal help. Hey! Hey! Hallo daar. Daar is ons nou. Dit is so lekker om vanoggend weer saam met julle te kuier. Ek is opgewonde vir die dag. Elsa, vertel ons bietjie, wat kan ons vandag verwag van goeiemôre, good morning? Kyk my Rasie, daar is 'n hele spyskaart wat voor lê. Pieter, as jy gereed daarvoor? Ja, ek sien uit na vra maar weer, want jy volprogram. word nog wakker. Dit lyk Ja, so. ek weet nie, gisteraand was nou vir my een van daai aande. Seker maar ou maand blues, nuwe maand blues. I don't know what you call it, hè. Die maand het ons nou gechange. Ja. Ja. Wel? Ek weet nie wat om verder te sê daaroor nie, Nee, maar goed, maak 'n gaan grapjie. kruip maar nog bietjie in man. Ons sal vir jou instaan. Goed, in vandag se program, ons kuier weer by die veearts. Nou akne raak baie meer as net die vel. Dit kan ook 'n tiener se selfvertroue knou. Michelle Lou van Cream Classic Skincare gesels oor hoe om die akne reg te ruk en sommer te hanteer. Daarna gesels ons oor die Holler Daredevil Run, waar duisende mans weer hulle pers spiros aantrek om bewustheid vir prostaat en testikulêre kanker te skep. Ons gesels ook met Michelle Howell wat Suid-Afrika by die Top Model of the World kompetisie verteenwoordig het. Kyk, sy is nie van hier nie, né? En later is Zoe in die ateljee met haar splinternuwe musiekvideo vir My Hede. So, besige program, né? Baie besig. Dit baie lekker. So dames, as julle nou 'n bietjie wil re-energize en so, wat maak julle? Wat doen jy? Doen jy 'n bietjie shopping? Gaan koop jy vir jouself blomme? Ek oefen. As ek my kop wil skoon kry en net bietjie wil ek weet nie, chill, dan oefen ek eintlik. Dan gaan ek harder as wat ek gewoonlik sou gaan. And then after that, I just feel so rejuvenated and I feel ready for all the challenges that lie ahead. Els en jy skryf. Ek stem Lees. nee, ek Oefen. stem saam met haar. Ek gaan draf. Maar dan wil ek net tyd saam met my katte spandeer. Ag man. Stilte, geen mense om my nie. Niemand. Weet julle wat doen ek? Ja? Ek kyk hoe die son opkom en ek kyk hoe hy sak. Rarig. Ja. Is jy so lekker sunset, Ek hou sunrise daarvan guy? om daar lekker op die grasperk te staan en soos wat die son veral sak. Die opkoms mis ek bietjie, Ja, want want dit ek sien werk. tussen die vier mure, maar die ondergang probeer ek kry. Maar hoekom? Pieter? Weet julle hoekom? Kom ek deel my storie. Het jy geweet dat iets so eenvoudig soos om na 'n sonsondergang te kyk klaarblyklik 'n geneesmiddel vir jou gesondheid kan wees? Navorsing wys dat oomblikke van verwondering ons kan help om stres en negatiewe gedagtes onmiddellik te laat vaar. Daai gevoel wat ons ervaar wanneer ons iets beleef wat so ontsaglik groot en diepsinnig is, dat ons dit nie heeltemal kan begryp nie. Dit kan 'n kunswerk wees, 'n gebeurtenis soos om 'n geboorte te aanskou of 'n natuurwonder. Wanneer ons dit ervaar, verander ons persepsie en die belewenis ontlok dikwels 'n fisiese reaksie soos hoendervleis. Maar navorsers sê dat hierdie oomblikke meer doen as om net mooi te lyk. Dit verminder angs, verbeter jou fokus en geheue en maak ons selfs meer empaties teenoor ander. Daar word verder genoem dat die voordele blykbaar nie net in jou kop is nie, dis ook fisies. Die sagte lig van 'n sonsondergang help om jou liggaam se interne slaapklok te reguleer en verlaag streshormone soos kortisol. Wat beteken dat jy waarskynlik baie beter slaap. Dink aan sonsopkoms en sonsondergang as die natuurlike boekstutte van jou dag. Die een maak jou wakker met energie en die ander help jou liggaam om natuurlik voor te berei vir rus. Dit herinner ons net om vir 'n paar minute stil te staan en na die lig te kyk. Dalk een van die beste dinge is wat jy vandag vir jou gesondheid kan doen, is om die sonsondergang saam met my iewers te aanskou waar jy ook al in die wêreld is. Interessant, né? Baie interessant. I think when you really do, when you're like out in nature and you go somewhere to appreciate nature. So you know, jy's by die see, soos wat Elsa waarvoor Elsa lief is, of jy's in die bos of wat ook al. But I think you put yourself in that position to make sure that you appreciate the sunrise and you appreciate the sunset. But I think in the daily life of just busy and trying to give it everything in, I think we miss that. And I think this is such a beautiful study. Ja, want ons almal het die geleentheid om iewers die sonsondergang ten minste te kan beleef. Weet jy wat, ek gaan dit hierdie naweek doen. Right. By die see. Jy breek 'n bietjie op. Sommer daar in die Kaap.
Ja, maar ek dink dis so mense hoor altyd van verskillende studies wat gedoen word and sometimes they say oh this causes this disease, this is such a nice feel good kind of, you know, like appreciate what's around you and, you know. En net om jou af te sluit dalk, ek dink dit is so belangrik want ek dink die lewe is so gejaag dat 'n mens vergeet om net soms 'n bietjie asem te skep. So ek dink dit alles speel 'n rol, jy weet. En soms kan jy dit net nie deur middel van 'n foto vasvang nie. Ek gaan net gou kyk hoe kom die son op. Daar gaan jy. Speaking of being by die see, 'n lekker roomys by die see is maar altyd net, dit proe net beter as 'n roomys iewers anders, né? Ja, Dit en is anders. Ja. Ek het 'n storie uit Japan. An unusual new dessert in Japan has divided the internet, with many people asking, is this even real? At a roadside rest stop in Japan's Iwate prefecture, they've introduced something truly wild. Oyster-infused soft-serve ice cream. The ice cream is creamy vanilla, topped with fresh oysters straight from Yamada Bay, and finished off with a drizzle of salty soy sauce. It's a mix of sweet and salty flavor that has left people both shocked and incredibly curious. In fact, it looks so bizarre that some social media users were convinced it was an AI-generated image. And I mean, like we have so many times where you see something and you're like, this has to be AI. But in fact, it is not. The dessert went viral almost instantly and visitors traveled from all over just to get a taste. Now, those who've actually tried it say that the flavor is surprisingly balanced, though it's definitely an acquired taste. It'll set you back about 600 yen, and it's expected to be the cool treat of the summer season in Japan. Yay or nay? Nee, Ek sê net miskien in Japan, maar nou. Ek hou van oesters. Yes, en jou van die roomys. Maar saam I think I would try this. I think I would try it, and I'm quite a picky eater, maar ek dink ek sou dit probeer. Maar ek dink die roomys moet bietjie minder soet wees. Like we can't have too much of a strong vanilla flavor to go with that. I think it could work. You know, some people do like vanilla ice cream with salt and a little bit of olive oil. Ons het eintlik daaroor gepraat op 'n stadium. En dit klink vir my okay, maar hierdie is nou 'n bietjie extreme, but I would try it. Nee, ek dink ek sal maar Nee. Ekskuus, ek dink ek sal maar hou by my springmielies en die Astros. Daai kombinasie is vir my daai sout en die soetigheid. Yes. Dis so springmielies en Astros, ja, dis soos popcorn en Astros en so. Ja. Yes. Of try hierdie ene, dames, as julle weer een kant alleen wil fliek kyk of so. Flings en kondensmelk. En dan sout en asyn skyfies, maar nie slapchips nie, met woestersous. Try dit. Goed, ons sal Goed, wat 'n lekker. segment met jou vir jou resepte kry. Kom ons doen dit. Ons doen 'n segment. Ons doen 'n segment oor wat vreemd klink, maar wat reg lekker is. Okay. Wel, jou gesondheid verdien 'n kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za vandag om meer van die wits te ontdek en neem beheer van jou gesondheid. Gulf Drug Company, kwaliteitsorg elke dag. Ons het vandag weer kom inleer by Olympus 24 uur dierehospitaal en spesialis verwysingspraktyk en vandag fokus ons op HGE en ek gesels met Dr. Jaina, maar ons het ook weer 'n eregas, Bodhi. Thank you so much for having us again today. Thanks so much for joining us. Is this his TV debut? This is his big break. So I believe he's going to be a TV star. This is his big break. He seems ready to me. So I would like to ask you, what exactly is HGE and why can it become such a serious condition so quickly? HGE is hemorrhagic gastroenteritis, or as its new name is acute hemorrhagic diarrhea syndrome.
This is basically when we have bloody diarrhea, and this can become a life-threatening situation. The dogs obviously lose a lot of fluids and they can easily become dehydrated. What we're also worried about is that they can also become hypovolemic. So this is when they are severely dehydrated and it starts to affect the organs. So what exactly causes HGE and what clinical signs should owners look out for? Okay, so the actual cause for HGE isn't known yet. Researchers are still hard at work trying to find the cause. However, it has been linked to any disease or impact that affects the gastrointestinal system. And it has also been linked to stress as well as sudden diet changes. The signs that you're going to watch out for as a pet parent, dogs usually get very bloody diarrhea. They lose their appetite, so they can become a bit lethargic, they don't want to eat. Sometimes they also do develop a bit of vomition, and you can see they're just not themselves. How do you diagnose the disease and are there specific tests that are required? Usually we start with a complete blood count, as well as do a fecal analysis and run electrolytes. This is to rule out any other causes of bloody diarrhea in a dog. We then turn to HGE. So what we see with HGE dogs is that they usually are what we call hemoconcentrated. This means that the hematocrit is very high, indicating that there is a lack of fluids in the body. So once they've been on a drip and on fluids in the hospital, the hematocrit goes down, and this sort of helps us indicate towards HGE. And are there certain dog breeds who are more prone to get or to be diagnosed with the disease? So there's no dog breed that is more prone than another dog breed. However, we do tend to see it a lot more in your smaller breeds. So dog breeds like Bodie, all your Yorkie, Dachshunds, Maltese, they tend to develop it, and we see it more often in the hospital as compared to your larger dog breeds. So how do you treat this disease in hospital and why are there some patients who require intensive care? Doggies with HGE need a lot of fluids, so we place them on a drip and they get IV fluids, which is intravenous fluids, at a constant rate infusion. This helps just hydrate the body again. And then we treat them symptomatically. So we give them antiemetics for nausea, we give them something for the diarrhea, electrolytes, and we give them a high quality food. What is the prognosis of the disease and how quickly do dogs recover with treatment? So the prognosis is generally very good with veterinary intervention. Usually once we have admitted a dog, they stay with us for about 3 to 4 days. We only discharge them once they're eating by themselves, their stool is normal, and they're no longer dependent on the IV fluid, so they're able to hydrate themselves. So what can pet parents do to prevent the disease and when should they seek emergency care? So with HGE, we usually prefer that they eat a high quality diet. They need to be given good quality food, and we try and avoid that they don't get table scraps. So any human food can cause a flare-up. We also need to ensure that they are up to date on their vaccinations as well as their deworming. Generally speaking, you should always seek veterinary care if your dog does have bloody diarrhea, because we want to prevent them going into severe dehydration or hypovolemic shock. We always want to seek a veterinary professional when your dog has bloody diarrhea. Nou ja, indien jy enige mediese sorg nodig het vir jou dierekinders, weet jy nou waar om aan te klop. Tot ons volgende keiertjie, Bodie. Vir baie tieners is akne meer as net 'n paar puisies. Dit kan hulle selfvertroue, sosiale lewe en selfs hulle emosionele welstand beïnvloed. Ouers voel dikwels raad op wanneer hulle sien hoe hulle kind met die verleentheid en ook frustrasie van akne worstel. Vandag is die produkspesialis by Cream Classic Skincare, Michelle Lou, weer hier om meer te vertel oor hoe akne beter behandel kan word. Welkom terug hier by ons. Môre Elsa. Goed, hoe word akne gegradeer? So ons het verlede keer so 'n bietjie gepraat oor wat akne is, Ja. maar dit is maar daai oortollige olie wat jy op jou vel het en natuurlik dan ook die bakterieële groei onder. Maar as ons dan spesifiek kyk hoe akne gegradeer word volgens dermatoloë, dan is dit mild, moderate, severe. Nou mild, moderate, severe sluit natuurlik dan in wit koppies en swart koppies wat jy dink is dalk nie so erg nie, maar jy kan nie regtig sien wat onder die vel aangaan nie. En daarna is dit daai geel puisietjies en dan ook verdere nodules en cyst wanneer dit nou regtig blinde puisies is en seer is. Maar mens moenie dink daai wit koppies en swart koppies is nie so erg omdat hulle in die mild klas inval nie. So jy moet maar alles behandel. so gou as Ja, jy moontlik. moet, want jy kan nie sien wat onder aangaan nie. Natuurlik. Nou, hoekom moet ek liewers dan nou nie druk of krap nie? Want jy weet, baie
mense sukkel daarmee oor die algemeen. Wel die ding is dit juk. So as dit begin juk, dan wil jy mos nou krap daarin en jy wil nie hierdie ding op jou snoet hê nie, so jy wil hom graag uitdruk. Maar wat gebeur is as jy eintlik dink aan akne, dit lyk mos nou maar so. So hy sit nou so in die vel. So die vel is bo-op en as dit nou 'n swart koppie is, dan het die swart koppie mos nou al deurgegaan en jy kan dan die gekleurde deel van sien waar dit met die suurstof gereageer het. Waar as jy dan nou begin druk, dan gaan die akne mos nou bo uitkom. Ja. Dan as dit 'n wit knoppie is, dan gaan jy hom nou druk tot daai boonste laag van die vel moet bars. Die probleem is wanneer jy nou druk, dan kom dit bo uit, maar jy het geen idee wat hier onder aangaan nie. En dis presies hoekom ons nie wil hê jy moet druk nie, want die bakterieë wat daar onder in sit, versprei dan. En dis hoekom my ma altyd vir jou gesê het, moenie nou pysies druk nie, want dit gaan versprei. Dis eintlik daai bakterieë onder die vel wat versprei. En partykeer druk mens so hard dat jy dan kan letsels los. En dit kan jy dan later eers sien en jy kan dit nie regtig dan nou omkeer nie. So moet liewers nie druk nie, smeer maar liewers die goedjies. Ja, dit klink vir my goed. Julle het 3 produkte wat ook uitstaan wat kan help in die verband, né? Ja, en dit is nou juist hierdie 3 wat hier voor ons staan. So eers is die acne gel. Nou die acne gel gaan spesifiek daai bakterieële groei gaan dit stop. So dis propionine bakterieë, is 'n groot woord, maar dit gaan daai bakterieë doodmaak en voorkom dat dit verder versprei. So dis die eerste deel wat moet gebeur. Dan die tweede deel is dan jou evening acne mask. Dit is hierdie ene, die evening acne mask. Hom smeer jy dan aan om die poree binne-in los te maak sodat die olie kan uitkom en uitvloei. En dan laaste die glycolic acid 10% wat die boonste deel van die vel dan afskilfer sodat die vel oop is, dat jy dit nie moet stik en krap nie, dat die vel oop is om daai oortollige olie dan te kan laat uitvloei. So dis al 3 moet saamwerk. Dit is nou presies, want ek wou vir jou gesê, dit klink vir my asof 'n mens hierdie produkte dan nou saam moet aanskaf om Dis ideaal as jy dit so kan doen, ja. Goed, nou watter soort bevochtiger en of sonskerm kan 'n mens dalk gebruik wanneer 'n mens akne het? Jy weet om seker te maak dit vererger dit dalk ook nie. So wanneer mens op topikale goed is, wil mens nie te veel op jou gesig sit nie om daai olie erger te maak nie. So jy kan byvoorbeeld Crème Classique se facial moisturizer of die Safari SPF 30 gebruik want hy gaan jou akne erger maak nie. Ja. Dis maar eintlik die goue reël. Maar jy moet 'n sonskerm dra veral wanneer jy aknebehandeling doen want ons wil nie daai letsels hê nie. En dan dink ek baie mense wonder altyd want hierdie produkte is dan nou so goed. Jy weet, het hulle 'n voorskrif nodig om dit te kry? Nee, hierdie topikale goed wat jy oor die toonbank kan koop, het nie voorskrifte nodig nie. Dit is altyd raadsaam as jy dokter dalk vir jou voorskrifte gee, want dan kan dit deur jou mediese fonds gaan ook. Maar jy kan letterlik môre na die winkel te loop en jy kan jou akneprodukte gaan koop van die toonbank af. Is daar miskien enige ander wenk of dalk 2 wenke wat jy met ons kan deel na aanleiding van dit wat 'n mens moet weet wanneer 'n mens akne behandel? Dis belangrik om jou gesig gereeld te was. So daar is 'n Safari cleansing bar wat ook 'n antibakterieel is, so dit gaan klaar ook help daarmee, maar jy moet ook nie jou gesig te veel was nie. En dan een baie goeie tip wat ek dalk vir die sportmense kan gee wat veral akne op die rug het is, jy kan hierdie glycolic acid as jy klaar geoefen het, smeer 'n laagie daarvan op want daai sweet en warm en hitte wat jy vir daai gedeelte van die akne skep daar, wil jy eintlik stop. En dis waar jy die glycolic acid kan gebruik om net so dun laagie oor te smeer en dan gaan jy aan. Michelle, baie dankie. Dankie. Goed, so as jy 'n tiener is wat met akne sukkel, onthou dat jy nie alleen is nie en dat daar geen rede is om skaam te voel nie. En aan ouers, jou ondersteuning in vroeë behandeling kan 'n groot verskil aan jou kind se selfbeeld en lewenskwaliteit verseker. Beskikbaar by uitgesoekte Dis-Chems apteke, Takealot en aanlyn by www.cremeclassique.co.za. Jy is ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. Nou een keer 'n jaar verruil duisende man se langbroeke vir pers speedos. En dit alles vir 'n baie belangrike saak. Die Hala Daredevil Run is terug om bewustheid te skep oor prostaat en testikulêre kanker en mans aan te moedig om hul gesondheid meer ernstig op te neem. Vandag gesels ons met Adel Kriel, hoof van ervaringsbemarking vir Hala en met 'n bietjie meer oor hierdie unieke inisiatief. Hoe dit begin? Kom ons begin daar, Adel. Môre Arnold, lekker om hier te wees. Selfde. 17 jaar terug was daar 'n dare
waar iemand in die vir persone gesê het, "Hoor, kom gaan hardloop in die straat met 'n speedo," om aandag te trek. En om deur die aandag te trek is om basies mense bewus te maak van testicular kanker. Kanker. Die mense wat nie heeltemal vertroud is daarmee nie. Wat is die oorhoofse doel daarvan? Ek dink dis baie lekker pret. Ek het die eerste een gehardloop, snaaks nog al daai jare terug. En ek sou dit nie graag vinnig weer wil doen nie, maar dis 'n wonderlike inisiatief. Wat is die uiteinde van die saak? Is basies om mense bewus te maak daarvan. Ons weet, mans praat nie oor hulle health. En dis basies om hulle te help om te sê, hoorie, kom uit te daar, maak mense bewus daarvan. En ons sê altyd, early detection saves lives. Ja, natuurlik. Hoekom die speedos? Why the speedos in particular? Because this gets a lot of men out of their comfort zone. I remember what I felt like. Yes, that's why we call it Holiday Devil, as to dare people, and it's to get the attention out there. And I think it's any size, any shape, anyone is welcome to participate in the Daredevil. It's about the community standing together to drive the awareness. So registration opened yesterday, and of course it's very popular, but there's the main race at Zoo Lake in Johannesburg, but then there are a lot of other races right around the country. That's amazing for me too. Oh, that's fantastic, yeah. The main race is at Zoo Lake on the 23rd of October, kicking off at 3 o'clock in the afternoon. But also the regional runs. Get your mates, get your colleagues together. We had almost 400 satellite runs across the country. So anyone can organize a run together and run together on the day. That is absolutely amazing. So if you say there was almost 400, how many athletes would that have been, give or take? Difficult to tell. Difficult to tell. I think also very important to understand it's a fun run. Sometimes people walk. That's also fine. It's not about a competitive run. Ja, you're supposed to have fun out there. Correct. As iemand nou hierna sou kyk en dink, ja, dis 'n ding wat ek nogal graag sou wil doen want ek het 'n pel of iemand in die familie wat met een van hierdie twee probleme gesukkel het, wat sê jy vir hulle sê? Ek sal sê asseblief volg ons op die social media platforms, Holla Daredevil. Hulle kan ook na ons webwerf toe gaan, holla.co.za. Al die nodige inligting is op ons webwerf om te verstaan waar die runs gaan plaasvind en net meer inligting te kry oor wat dit is en wat is die doel van Holla Daredevil. As mens praat van bewustheid, obviously one of the main things is, and you mentioned it earlier, that men don't talk about these things in general. How does one get around that? I think us as women, as partners, as wives, play such an important role to encourage men to go and do their PSA screening. It's only a blood test, and that will help and save lives. Talk to me about the PSA test just for a second. I know it's not your field of expertise, and marketing is, but the fact of the matter is, though, that a lot of guys think that you have to do the other test as well, and of course that's why a lot of guys shy away from it, isn't it? Correct. That's 100%. And I think that's also why it's so important to educate and drive awareness with men. It's say that it's only a PSA test. It's only a needle that we need. And yes, as I said, that saves lives, early detection. Funny enough, we had someone here a while ago, and the figures are absolutely shocking when it comes to testicular and prostate cancer. Right. Give us an insight there, please. Yes, I think that is, it's 1 in 4 men in the Black African community and 1 in 8 men. Also with this type of cancer, it's growing phenomenally. And I think that's where we as Hollard want to partner with Cancer and PCF, the Prostate Cancer Foundation, to drive the awareness amongst men. Of course, they do incredible work. I assume that you've taken hands with them for a long time. Oh, absolutely. Tell me what you think of the work that they do. Oh, fantastic. Cancer is a long-standing partner since 17 years been running this. They go out in the community, they educate people, they ensure that also when there are feedback that they get after the blood tests, help them to get the relevant treatment. PCF also, they're out there in the field driving awareness, working with the doctors to ensure that people are educated. And of course, I'm just thinking off the top of my head, if you take a valley of 1,000 hills in the middle of nowhere, those men there they have exactly the same figures as the rest of the country, but they never get an opportunity to
get exposed to it to understand that it's okay. Absolutely, it is okay. Let's talk for a second about the race itself, different distances. It's approximately 5 kilometers. Okay. So it's, and as I said previously, it's not a competition, and you don't have to be super fit. And again, it's across the country in different areas that people can run. And why did Hollard decide to do this? I think that's one of the main questions, obviously. We're a purpose-led company. It's for us to make a difference. And that's why we partnered with our beneficiaries. It's also very important to understand the consumer out there, what type of life products are available that you can actually purchase from a cancer point of view. And it's all about working together as South Africans and as a community. Let's talk for a second about some of those products. What are they? It's a critical illness product. I'm not the expert in that product area, but people are more than welcome to go on our website to go and see, and also speak to their advisor to get more detail about the product. Dis ongelooflik populêr en dis nou al 17 jaar aan die gang. Wat dink jy het bygedra tot hierdie sukses? Ek dink dis die gemeenskap. Ek dink dit is mense wat saam staan. Mense wat dalk iemand in die familie wat deur dieselfde proses gegaan het. En dit is net ongelooflik. En ek dink is ook mense soos julle, die media. Die media het ons nodig. Die media het ons nodig om die boodskap daar buite te kry. So ek dink dit is ons almal. As Suid-Afrikaners, ons weet, as ons 'n passie het, staan ons saam. Natuurlik, ja. Vertel vir ons een of twee van die goeie oomblikke wat jy alreeds met die wedloop gehad het oor jou tyd saam. Ja, nee, dit is ongelooflik. Ek dink soos jy gesê het in die begin, mense, 'n speedo. Jy weet daai klein stukkie materiaal wat ek moet aantrek en ek het ook nie die regte lyf nie. Maar dit is ongelooflik om te sien wanneer jy in 'n omgewing is en iemand trek uit in 'n speedo. Dan is dit asof al die mans hulle speedos wil afwys. En dit is, en as hulle terugkom na die wedloop, is dat jy dink hulle gaan weer hulle klere aantrek. Nee, hulle doen nie. Daar's 'n trotsheid om te sê ek het dit gedoen, ek het my speedo aan. Uitstekend. Baie dankie vir die wonderlike werk wat julle doen. Dankie. Ons waardeer dit. Ek hoop jy gaan invul in vir ons kom vertel van die wedloop na Oktober. Verseker. Baie dankie. Lekker om hier te gehad het. Nou ja, van mans wat 'n uitdaging aangryp om bewusmaking te skep tot 'n jong dame wat 'n uitdaging aangegryp het om haar land te verteenwoordig. Bly ingeskakel. Ons gesels net hierna met Michelle Hell wat Suid-Afrika in die Top Model of the World kompetisie verteenwoordig het. Sy's 'n hemelbesem, so ons gaan so 'n bietjie weier moet skiet, maar daarmee saam is sy pragtig. Sy maak ook so nou en dan van ons gremering hier by Goeiemôre Good Morning. Bly ingeskakel. You're watching Goeiemôre Good Morning. Representing your country on an international stage is no small feat, but our next guest did exactly that at the prestigious Top Model of the World competition. Not only did she compete against some of the world's best models, but she also showcased her own creativity by designing many of the looks she wore on stage herself. Model, makeup artist, and designer Michelle Howell joins us now to tell us more about the experience. Michelle, it's always so lovely to have you on the show. Oh, thank you so much, Ross. I love being here and I love seeing you. And now we get to chat about this incredible adventure journey that you've been on. How did it end up that you were selected as the Top Model of the World South Africa representative? So they were actually going to have a national competition for the first time this year, and I had entered, and they ended up postponing it until next year only, but they really wanted to send a representative because it's the director's first year that she's had the title. So she went through the entries and she decided to appoint me because I have a little bit of experience in the industry. Yeah. So I was incredibly honored to be given the opportunity. It's not every day that you're able to represent your country on an international stage, and I'm very thankful that I was able to do so. And I think she chose
very wisely because I mean, look at you. You are personality, looks, smarts, creativity, everything. But now you're going and you're competing with top models from all over the world. And you spent quite a while in Egypt. I'd like to hear about the experience of the competition itself. It was the most incredible experience. Besides the fact that I maybe didn't achieve the results that I wanted, because obviously when you go to a competition, you're going there to win. Yes. But I went in with the mindset of I'm going to do everything I can to the best of my abilities, and I'm going to put my best foot forward. And no matter what happens, I'm going to enjoy the experience overall. And I really, really did. I made so many friends and connections with the girls from other countries. I think friends that are going to be friends for life. We've already planned some trips overseas. So might have a Thailand trip and a Sri Lanka trip coming up soon. And they've also said they want to come and visit South Africa. And then Egypt was just incredible as well. I never thought I would have the opportunity to explore like that. But the competition was so amazing in the fact that we had a lot of free time, which is not very heard of in pageants. So we really got to explore the country a bit and just enjoy being there. So it was really amazing. I watched all of this unfold on your social media, of course, and it looked like the most incredible trip. And you've mentioned the friendships you've made and the ability to discover this beautiful country. But if there's one highlight that stood out for you, what would you say that was? Honestly, I think the biggest highlight for me was just going and doing this by myself. It's the first time I've traveled so far by myself, and I learned so much. I really discovered another part of myself that I didn't know was there, and it was putting myself outside of my comfort zone. And for me, that was such a highlight because that fear of traveling by yourself and that fear of doing things by yourself has totally been eliminated. What role did your, I would say, sense of fashion play in your experience of the competition? Because you are a designer and a stylist and a makeup artist, you can bring all of that experience and tie all of your looks together. So exactly that. I think I put a lot of pressure on myself because I wanted this really amazing curated wardrobe. And I don't think anyone else was paying attention and anyone else was looking, but I was really happy with all the looks that I put together. So I had a very clear idea of what I wanted to project and how I wanted to be perceived and how I wanted to look. But I had so much fun putting my looks together. It was just hours and hours of scrolling on Pinterest for inspo and spending time in the fabric shop. And sometimes I'd go in, see something, and inspiration would just strike. That happened with my sashing ceremony dress. It was like this white sequence dress with the fringing. And I saw the fabric and I just knew what I wanted to create. So I really had so much fun because when you create for clients, it's you taking their likes and dislikes into account and you designing something that suits them. So it was nice to discover something that was expressing who I am. How do you pack for something like this? Because it's makeup, it's clothes, it's toiletries, it's everything that you'd pack for a normal trip, but on steroids. Yes. So I saw this meme just before I left, and it's like when you pack lights as a pageant girl and she's standing there with 6 suitcases. And that's literally how I felt because I was so scared I would forget something. But I had a secret weapon. My sister works for an airline. So she was there. I had her helping me pack. We had a list of things. Everything went into bags. So every single outfit for each day with the matching shoes was put together, matching accessories. And then it was things like that you don't think of because you can't buy anything when you're overseas or you don't know if you'll be able to buy it. And just packing every single thing you can imagine, from pins and sewing kits to tape. I think I had such random things in my wardrobe, but I was prepared. I made sure I had everything I needed. You were prepared, but there's certain things that you cannot be prepared for. So what happened on the finale is that you had to end up doing the walk with a broken heel. Yes. So it was swimwear. And my swimwear walk, I just walked onto the stage. We were standing in a lineup of 5 girls at the back of the stage. And as I got into my position, I felt the strap of my shoe break. And let me tell you, I stood there for a moment in panic. Do I take the shoes off or do I just walk and hope for the best? And I held on to
that shoe for dear life with my foot. How I did it, I have no idea. So I don't think it was my best performance, but a lot of people said they didn't even notice. And I was like, I'm just going to smile and do the things, and whatever happens, happens. So happy to say I managed to make it through the walk with the shoe intact and still on my foot. What would you say was your biggest learning from this experience? I think my biggest learning from this experience is sometimes things don't go to plan. Sometimes they don't work out exactly. You can't have a plan for everything in life because life throws curveballs at you. And it was the same thing with the shoe. And it's about how you respond in those moments. It's not about the moment itself. So you need to have a positive mindset and just turn it into something positive. And I think that was definitely my biggest learning experience. You obviously couldn't get to a big stage like this without the help of people that come on board as sponsors. So you've obviously got like a few thank yous that you need to say to people that got you to where you were on that top model of the world stage. Yes, of course. So obviously my director, Anrunette, for selecting me to go, the top model organization. And then I had some really amazing sponsors as well. Bombshell Collagen that sponsored my trip. So yes, I had a lot. And then other designers that pulled in to help me. Isal Otto Couture, she's one of my very good friends. Lorraine, who does the makeup here, she also helped me with some things. My hair sponsor, Main Extensions. So I really had some amazing sponsors. And then people like you, Roz, behind the scenes sending me messages. It meant so much to me. Michelle, I'm so proud of you. We are all so proud of you. And I mean, we get to see you some days when we have our chats about fashion, or when you come in and do our makeup, or when you make me a dress. You are just exceptional, and we are so proud of you. Thank you so much. Yes, that is how you go overseas and slay a pageant. Absolutely stunning, Michelle Howell. Stay where you are. We'll have some music from Zoe waiting for you just after this. You are watching Goeiemorgen, Good Morning. Voel asof ek hartseer moet wees om 'n goeie liedjie te kan skryf. Ek dink die internet affekteer die gedagtes in my brein. Maar nie jou Here so moet nie. Hulle is almal weer. Die moenie doen wat ek doen nie. Dis alles verkeerd. Die wêreld sit my in en al wat ek kan doen is probeer om 'n goeie volle lewe te leef. Hoe ek wens ek kon net leer om te vergeet en te vergeef. Maar dan staan ek op die dom siklus, begin alweer van voor. Ek probeer my bes om nie my kop te verloor nie, maar ek hoort nie in 'n sisteem wat my probeer verkoop nie. En hoe ek so teen mekaar my eie gedagtes maak my nageleef stout en ontevrede. Dis so ek voel in my hede. Voel asof ek anders moet wees om 'n beter lewe te lei. Die mense op die internet sê hulle kyk nou op na my. Moenie jou Here ontmoet nie. Hulle is almal weer. Jy moet nie doen wat ek doen nie. Dis alles verkeerd. Die wêreld sit my in en al wat ek kan doen is probeer om 'n goeie volle lewe te leef. Hoe ek wens ek kon dit leer om te vergeet en te vergeef. Maar dan staan ek op die dom siklus, begin alweer van voor. Ek probeer my bes om nie my kop te verloor nie, maar ek hoort nie in 'n sisteem wat my probeer verkoop nie. En hoe
Nou ja, sy is besig om die industrie op sy kop te draai en ons het nou net na die musiekvideo van haar nuwe liedjie My Jede gekyk. Baie lekker om weer vir haar hier by ons in ons midde te hê. Zoe, goeiemôre. Goeiemôre Pieter. Ai man, kyk nou net hoe pragtig lyk jy, die oë skitter. Dankie. Alles net omdat jy weet jy kom vanmôre 'n bietjie by ons Ja, kuier. net omdat ek jou sien. Ah, daar sy stop die horlosie. My Jede is 'n lekker song en dit is ook so tipies in jou styl en wat ek van jou hou is jy doen net waarvan jy hou en Ja. hoe dit vir jou lekker is, jy het 'n saak met wat die mense dink Ja. en dan dink die mense in elk geval dis nice. Dankie Pieter. Ja, ek probeer dit doen in my musiek. Dit is bietjie meer rock as wat ek gewoonlik gaan, maar ek love dit om te eksperimenteer met my musiek. So ek sien uit vir mense om hierdie liedjie te luister. Sê gou vir my en hierdie liedjie sê ons ook geskryf in 'n tyd waar die emosionele bietjie donker vir jou was en so aan. Verseker. Ek dink ons almal gaan deur sulke tye. Ons flous ons af as ons maak as ons nie doen nie. So ja, ek het hierdie liedjie geskryf toe ek net so bietjie down in the dumps was, bietjie net kwaad vir al my omstandighede. Dit was 'n paar jaar gelede wat ek hierdie geskryf het. So hy het nou vir 'n rukkie in die kas gelê en goeders nie, hy het besluit ek jy gaan nou wag, daar gaan 'n tyd wees wanneer hy Ja, hy dink sou aan eintlik 'n paar keer uitgekom het, maar ek het hom hy sou release geword het en toe skryf ons hom aan want ek het Insecure Meisies geskryf en toe word dit net so aangeskuif die hele tyd. So hy sit eintlik nou die mense sinne. maar nou is die regte tyd daarvoor en ek meen Ja. na Insecure Meisies wat so lekker geval het Ja. vir die mense en dinge, ja, hierdie gaan lekker werk en My Jede, dink jy baie mense kan daarmee assosieer? Ek hoop so. Ek dink as jy dit reg opvat sou jy daarmee kan assosieer. Maar ek het dit maar regtig net dit was nogal 'n selfsugtige liedjie om te skryf. Ek hoop regtig mense luister na dit en is soos weet jy wat ek was al ontevrede met my omstandighede en teleurgesteld met hierdie situasie en ek voel nie baie ek skwaad vir die wêreld. Dis kind of net waaroor hierdie liedjie gaan. Ek voel daarmee meer nou so. Daarom nie meer nie. Nee. Nou, jy sal nou weer 'n liedjie skryf. Wat ek probeer sê is, moet nou altyd hartseer wees of in 'n donker tyd wees, skryf jy dan makliker liedjies as jy nou aan jouself dink, of kan jy ook 'n tyd kry waar jy net lekker iets oor positief en Jy kan natuurlik, ek het baie positiewe liedjies daar buite ook. Ek dink het my musiek wat al kommersieel die beste gedoen het, was liedjies wat ek geskryf het oor die swaarste tye in my lewe, soos Klein Dorpie Mentaliteit en Insecure Meisies. Beide daai liedjies het baie goed gedoen en ek was soos, ag my siel, moet ek regtig super sad wees om goeie musiek te kan maak. Ek dink nie so nie. Ek dink dit is waar nie. maar wys jy nou net hoe lekker die mense hulle die jonges seker maar veral kon identifiseer met daai liedjies. Ja. Want veral as jy jonk is jou emosies en dinge nog nie lekker nie en dan Ja. voel jy wil 'n bietjie rebelleer. Ja, ek is nog altyd 'n bietjie rebel gewees en my baie emosioneel nog altyd. In die liedjies daar lyn moenie jou heroes ontmoet nie. Ja, ek dink jy moenie enigiemand verafgod oor die algemeen nie. Almal is net mense. So ek het na daai lyn gekyk en dink ek aan myself ook soos as mense is soos ek love Zoe of ietsie. Dit voel vreemd as ek soos moenie my verafgod nie, ek's net 'n mens. Net soos toe ek jou met dit soos my siel is Pieter Koen. You know? Ons is almal net mense en ons is normaal, ons maak foute, everything. So moenie jou heroes ontmoet nie want hulle gaan jou teleurstel altyd. Hoe groot rol speel sosiale media vir jou as 'n jong kunstenaar? Ek dink sosiale media speel 'n groot rol in enige kunstenaar se lewe in 2026. Ek dink jy kan suksesvol wees sonder om op sosiale media te wees nie. Maar dit is 'n ewel en 'n goeie ding op dieselfde tyd. Ek dink wat 'n ou moet mooi bestuur dink ek as ek so moet aflei, want jy moet tyd spandeer vir bemarking en al daai dinge. Ja. Maar jy moet ook nie te vasgevang daarin raak hoor. Ja, ek dink jy kan maklik vasgevang word in soos jou waarde heg aan hoeveel mense aandag gee aan ietsie, wat ek baie hard probeer om nie te doen nie, maar ons is mense, partykeer word jy sê soos my siel hierdie ding het net soveel likes gekry en dan ewesklik voel jy minderwaardig daaroor. Dis baie bad, maar jy moet leer om jouself van dit af te probeer sny. Maar jy kan nie regtig as 'n kunstenaar nie. Terug by jou liedjie en die musiekvideo. Ek hou van die swart en wit aanslag. Was dit met rede gedoen? Wat was julle gedagte? Wat wou jy doen? Ja, ek wou baie graag hierdie swart en wit gedoen het want die lewe is nie net swart en wit nie, maar klomp skakerings van grys. Soos alles is nie wat dit sien, soos dit sien nie. Ek kan nie mooi Afrikaans nou daar gepraat het nie, ek's jammer. Gooi hom so wat jy op praat man. Ja. Ek hou van die feit dat dit swart en wit is. Plus ek wou nog altyd net 'n swart en wit musiekvideo gemaak het want ek dink dit lyk cool. En was dit vir jou lekker om 'n bietjie daai rocker in jou na vore te bring en te wys? Ja, ek wou nog altyd net
saam met my band perform het. Ek dink iets keer meisies het ons dit gedoen, maar hierdie is my band wat saam met my nou al vir 3 jaar speel. So ek het die manne lekker gemake-up and everything. It was beautiful. It was a lekker experience. Hoorie, en ons het nou so vinnig daarbey aangeraak, maar ten spyte van die swaarder temas en goed, is daar daarom altyd 'n boodskap van hoop Ja. wat jy in jou liedjies het. En ook in hierdie ene, jy weet, ek meen, alhoewel dit nou 'n paar jaar gelede geskryf is, dink ek ook die tydsberekening is reg. Ja, ek dink ook so. Dit het my 'n goeie tyd gegee om te reflekteer op waar ek gekom het en waar ek was. So waar het ons nou vir jou kan beloer en alles, want ek dink, sedert jou eerste keertjie hier by ons, dit baie dinge verander en jy's regtig lekker aan die go. Dankie, ja, ek is baie happy. Hierdie jaar speel ek sulke great shows. Ek is môre op pad in die bos toe. Ek sien so uit vir in die bos, my heel eerste keer daar. So ja, lekker besig en aan die gang. Dis baie mooi, mag dit vir jou lekker wees en vreugde wil wees en mag hierdie klomp mense daar aan die ruk in die rol kry. Dankie. Van die insecure ouens tot die insecure meisies. Meisies. Zoe, baie dankie vir jou en kyk uit vir haar lekker splinternuwe liedjie My Hede op al die sosiale media platforms en musiekplatforms net waar jy kan. Dis dan al van ons kant af. Ons sien julle môre weer. Ek het heerlik saam met jou gekuier, die res van die span ook en van my en almal se kant af sê ons vir jou mooi bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Ons sien jou weer hier by Goeiemôre, good morning.